Hoekom word Yeshua die gesalfde genoem? Deel 4. Wat beteken die woord Echad, een, en wie sweer by homself? In deel 1 tot 3 het ons op verskeie plekke gesien hoe die Vader, of met ander woorde die oue vandaag, hierdie seunwese verhef en verhoog en hom oor alles aangestel het. Ek gaan weer in deel 4 hieraan raak, sodat ons 'n paar gedeeltes in Jesaja baie beter kan verstaan. Want ons almal is geleer dat daar net een Elohim is en dat daar geen ander is nie. Maar in die Nuwe Testament sien ons op baie verskeie plekke waar Yeshua praat van die Vader en dat hy die Vader se seun is. Eintlik openbaar Yeshua meer die vaderlike wese in die Nuwe Testament, waar ons skaars van 'n vaderlike wese lees in die Ou Testament. En as ons so na Paulus en ander disippels kyk, vereer hulle twee identiteite en in hulle briewe en hulle sê genade en vrede van Elohim, ons Vader, en let wel, en die meester Yeshua Messias, ons meester, en dit kan ook Yahweh beteken. So in baie gevalle beteken daai woord Here, Yahweh. Of Romeine 15 vers 6, sodat julle die Elohim en Vader van ons Yahweh, meester Yeshua Messias, eendragtelik uit een mond kan verheerlik. Weereens sien ons twee identiteite. 2 Korintiërs 1 vers 2, genade vir julle en vrede van Elohim, ons Vader, en, let wel, en Yahweh Yeshua Messias. 1 Petrus 1 vers 3, geseënd is die Elohim en Vader van ons Yahweh, of meester Yeshua Messias, wat na sy groote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Yeshua Messias uit die dode. 2 Johannes 1 vers 3, genade en barmhartigheid en vrede met julle wees van Elohim die Vader en weer eens en van Yahweh Yeshua Messias, die seun van die Vader in waarheid en liefde. En dan Judas 1 vers 1, Judas 'n diensknegt van Yeshua Messias en broer van Jakobus, aan die wat geroep is in Elohim die Vader, geheilig en, let wel, en vir Yeshua Messias bewaar is. In Openbaring sien ons twee trone, let wel, die troon van Elohim, dit wil sê die Vader en van die Lam. As dit dan een Elohim is, hoekom sê en van die Lam? En hoekom beteken Elohim meervoud? En hoekom beteken die woord Echad, wat een is, in Hebreërs volgens Strong's H259, properly united, alike, altogether, only, other, some, together. Dit is alles woorde wat meervoud is en verwys na eenheid of eensstemmigheid. Byvoorbeeld 1 Johannes 5 vers 8. Daar is 3 wat getuig op die aarde, die gees, die water en die bloed, en die 3 is eensstemmig. Nou as ons na Genesis 2 vers 24 kyk, sien ons wanneer 'n man met 'n vrou trou, word hulle, let wel, Echad, een vlees. Maar hulle is dan 2. Dit wil sê hulle is in 'n eenheid. En in Johannes 17 vers 11 bid Yeshua dat ons saam met hom en die Vader een kan word. Hoe kan 'n man en 'n vrou een wese wees? Of hoe kan ons as baie mense met Yeshua en die Vader een wees? Nee, ons word Echad. Ons word eengesind, eenstemmig. Dus kan ons nie sê dat Yahweh een enkele wese is volgens die beskrywing van die woord Echad nie. Yeshua sê in Johannes 5 vers 31 dat hy nie van homself kan getuig nie, maar Johannes het van hom getuig, maar hy neem nie die getuienis van 'n mens aan nie. Want hy is 'n goddelike wese, hy is nie 'n gewone mens of die seun van Josef dat 'n mens van hom kan getuig nie. Maar kyk wie getuig van Yeshua. Die Vader, en die Vader is getuie nommer 1. Nou hier in Johannes 15 vers 26 sien ons die tweede getuie, naamlik die apart gestelde gees wat van Yeshua getuig. Dus as Yeshua, die Vader en die apart gestelde gees een en dieselfde identiteit sou wees, sou hy dan net een getuie gewees het. En soos hy self gesê het, as hy van homself getuig, is sy getuienis nie waar nie. Maar die Vader en die apart gestelde gees getuig van hom. Dit beteken daar is 2 ander goddelike identiteite wat saam met hom getuig. En daarom is die saak van krag. Want soos die wet in die hemel geld dit ook hier op aarde. En Yeshua sal nooit teen die wet gaan nie. Daarom as ons beweer dat Yeshua, die Vader en die apart gestelde gees bloot een identiteit is,
dan is daar geen ander getuie om van hom te kan getuig nie. Dit sou dus 'n verbreeking wees van Deuteronomium 19 vers 15, maar as ons verstaan dat hulle aparte goddelike identiteite is wat eensstemmig en eengesind saamwerk, dan is daar 2 of meer getuienisse en die saak is wettig en van krag. Kan ons dus werklik sê daar is net een Elohim? Maar hoekom sien ons die meervoud van die Elohim reg in die begin, naamlik Genesis 1 vers 26? En God het gesê, laat ons, net wel ons, mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, meervoud. Genesis 11 vers 7. Kom laat ons, let wel weer meervoud, neerdal en hulle taal daar verwar. Maar die Jode verstaan nie wat die skrif sê nie. En toe Yeshua hom gelyk aan die Vader stel, of met ander woorde die oue vandaan, en hom Vader noem, wou hulle hom op verskeie plekke gedood het. Want hulle sien nie die vaderlike wese in die skrif nie, en dan hulle kyk net vas aan die letter van die woord, naamlik Echad. En so glo baie gelowe, soos die moslems ook, dat daar net een Elohim is. Maar die skrif bewys die teendeel daarvan, en dit is hoekom baie mense Yeshua verwerp, want hulle sien nie die goddelikheid van Yeshua in nie. En soos ek telke male ook van Openbaring van Enoch 11 aangehaal het, in hierdie reeks, wil ek hier net weer wys, hoe die Vader Yeshua van die begin verhef en verhoog het, en Yeshua die lig hoër as sy troon geplaas het, en hom oor alles aangestel het. En so bevestig Paulus Openbaring van Enoch 11 in Filippense 2 vers 9 tot 11, dat elke knie voor Yeshua sal buig, en dat Yeshua hoog en verhewe en bo alles aangestel was. Yeshua sê ook dat alle mag in die hemel en op die aarde aan hom gegee is. Maar wanneer was Yeshua verheerlik? Was dit eers na sy dood, of reeds voor dit? Let op wat hy self sê in Johannes 17 vers 5. En nou Vader, verheerlik my by Uself, met die heerlikheid wat ek by U gehad het, voordat die wêreld was. Dit is 'n ander identiteit, 'n ander wese waarvan Yeshua praat. Dus praat hy nie van homself nie. Nou let wel, dit is weer 'n bevestiging van Openbaring van Enoch 11. Yeshua het hierdie eer en heerlikheid gehad voordat die wêreld bestaan het. En hy het dit nie aan homself gegee nie. Nee, die Vader het hom, die Seun, verhef en hom verhoog. Daarom vra hy nou weer die Vader om hom te verhef met die heerlikheid wat hy gehad het voordat die wêreld was. Want toe hy in 'n gestalte van 'n mens gekom het, is hy van hierdie heerlikheid ontneem. Nou verlang hy weer daardie eer en wil vereer word op die aarde, soos die engele hom in die hemel vereer. Maar die mense verag hom, hulle verwerp hom en hulle maak hom dood en hulle stel hom gelyk aan 'n mens en noem hom die seun van Josef. Nou as ons nou mooi daaraan dink, as Yeshua nou so verhoog was en oor alles aangestel was en hoër geplaas was as die Vader se eie troon en met eer en heerlikheid bekroon was, dan word hy mos as die meerdere beskou. En by wie sweer Yeshua dan? Kom ons breek die gedeelte in Jesaja 45 oop en ons kyk of dit die Vader is wat hier praat of dit Yeshua was. Jesaja 45 vers 21, verkondig en bring voor, ja, laat hulle saam raad hou. Wie het dit van ouds af laat hoor? Lang tevore dit verkondig. Is dit nie ek, die Here, of dit wil sê Jahwe nie? En buiten my is daar geen ander God nie. 'n regverdige en 'n reddende Elohim is daar buiten my nie. Nou as Hebreërs 13 vers 8 sê, Yeshua Messias is gister en vandag dieselfde tot in ewigheid, dan kan dit mos eintlik Yeshua wees wat van ouds af dit laat hoor en dit verkondig het. Want Yeshua sê, nog niemand het die Vader se stem gehoor of sy gedaante gesien nie. Johannes 5 vers 37. Dus wie het dit van ouds af laat hoor en dit van die begin af verkondig? Kan dit Yeshua wees? Kom ons kyk bietjie verder na Jesaja 45 vers 21. Is dit nie ek, die Here of Jahwe nie? En buiten my is daar geen ander Elohim nie. 'n regverdige en 'n reddende Elohim is daar buiten my nie. So as Yeshua verhef en verhoog was en as koning bo alles en oor almal aangestel was, is hy mos ons Elohim. Want hy is regverdig en dit is hy wat die volk gered het uit die doderyk en so ook die mag van die doderyk vernietig het. En omdat hy regverdig was, het hy dus geregtigheid lief gehad en het goddeloosheid gehad. En dit is hoekom dat die Vader hom verhef en verhoog het en hom bo alles aangestel het en as koning oor alles aangestel en gesalf het vir ewig. En as ons ook nou net dieper wil ingaan oor hierdie goddelike wese in Psalm 45 vers 7,
dan sien ons die Elohim se troon, sy koninkryk is vir ewig. En hier word weer eens net verwys na Yeshua. Want Daniël 7 vers 13 tot 14 is die ewige koningskap aan Yeshua gegee gewees. En sy koninkryk is een wat nie vernietig sal word nie. Soos in Psalm 45 vers 7 staan, is sy troon vir ewig en altyd. En die scepter van sy koninkryk is 'n regverdige scepter. Met dit in gedagte sien ons in een van die oudste profesies oor Yeshua dat die scepter, dit wil sê die heerskappy van die koning Yeshua, nie van Juda sal wyk nie. Want aan Yeshua, dit wil sê aan Silu, wat vrede beteken en ook 'n bynaam of 'n titel is van die Messias, volgens Strong's H7886, sal almal gehoorsaam wees aan hom, aan Yeshua, en daarom sal elke knie voor Yeshua buig. En om weer terug te kom by Jesaja 45 vers 21, en met dit in gedagte dat daar geen ander koning is as Yeshua, wat oor ons aangestel het, verhef en verhoog is nie, kan ons nou beter die woorde verstaan van hom wat spreek, wat sê, buiten my is daar geen ander God nie, daar is geen regverdige en reddende Elohim buiten my nie. Kom ons aan met Jesaja 45 en ons kyk of dit werklik Yeshua kan wees wat aan die woord is hier in vers 22. Het sê, wend julle tot my en laat julle red, alle eindes van die aarde, want ek is Elohim en daar is geen ander nie. Let wel, wend julle tot my en laat julle red. Nou, wie red? Yeshua. En kyk wat sê Yeshua in Matteus 11 vers 28. Hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Hy gee die rus en daar is niemand anders as hy nie. En dan sien ons ook in Jesaja 45 vers 23. Ek sweer by myself, geregtigheid gaan uit my mond, 'n woord wat nie herroep word nie, dat voor my elke knie sal buig, by my elke tong sal sweer. Nou wie bevestig hierdie woorde, naamlik voor my sal elke knie neerbuig en elke tong sal sweer? En op wie is Paulus se woorde van toepassing? Op Yeshua. Hier wys Paulus dat elke knie in die hemel, op die aarde en onder die aarde voor Yeshua sal buig en bely dat hy Here is, dit wil sê Yahweh is, en so sal almal besef dat Yeshua die Yahweh van die Ou Testament is, en dat dit hy was wat in Jesaja 45 gespreek het. Want soos Yeshua terug gesê het, het nog niemand die Vader se stem gehoor of sy gedaante gesien nie. Dit was Yeshua wat aan die woord was in die Ou Testament en nie die Vader nie. En om terug te kom by Jesaja 45 vers 23, wie sweer by homself? Waar sien ons hierdie goddelike wese wat sweer by homself? Ons sien dit in Hebreërs 6 vers 13. Want toe Elohim aan Abraham die belofte gegee het, nou moet ons gaan kyk wie is hierdie Elohim, maar ons sal nou daarby uitkom. Het hy, omdat hy by geen meerdere kon sweer nie, by homself gesweer. En gesê, voorwaar, ek sal jou ryklik seën en jou grootliks vermeerder. En so het hy die belofte verkry, nadat hy geduldig gewag het. Want die mense sweer by een wat meer is, en die eed van bevestiging is vir hulle die einde van alle teespraak. Nou moet ons nou mooi oordink. Hierdie Elohim sweer by homself, want hy kan by geen meerdere sweer nie. Nou as die Vader Yeshua uitermate verhef en verhoog het, dat almal in die hemel en op die aarde en onder die aarde voor hom sal buig, en dat alles aan Yeshua gegee was, is Yeshua tereg die meerdere en het by homself gesweer. Want daar is nie 'n ander een wat hierdie amp of rang beklee soos Yeshua nie. Is ek nou van my kop af om hierdie stelling te doen, of is dit te verregaande, of ruk ek dalk die dam onder die eendheid? So kom ons kyk, wie is die Elohim wat by homself gesweer het? En of my stelling heeltemal verregaande of mal is? Nou Hebreërs 6 verwys na Genesis 22 vers 14, wat lui soos volg. En Abraham het die plek genoem, Yahweh sal voorsien, sodat vandag nog gesê word, op die berg van Yahweh sal dit voorsien word. Toe roep, let wel, die engel van die ouwe van daar van die Vader, en daar so baie gepeter met die titels, vir die tweede keer na Abraham van die hemel af en sê, nou let mooi op, wie is aan die woord hier? Let wel, dit is die engel van die Vader, en kyk wat beteken die woord engel nou weer. Let wel, dit beteken ook koning. Nou wie is die koning? Yeshua. En kyk nou mooi wat sê hierdie spesifieke engel of koning. Genesis 22 vers 16.
En sê, so hierdie koning sê, ek sweer by myself, spreek Jahwe, omdat jy dit gedoen het en jou seun, jou enigste, nie teruggehou het nie, dat ek jou ryklik sal seën en jou nageslag grootliks sal vermeerder. Let wel, hierdie koning is hier aan die woord en hy sweer by homself, want hy is die engel of die koning van die verbond na wie ons 'n begeerte het, soos in Maleagi 3. Hy is aan ons verbind. En hy het ons verlos uit Egipte en 'n verbond met ons aangegaan, en hy, die engel of hierdie koning, sal sy verbond met ons in ewigheid nie verbreek nie. Rigters 2 vers 1. Dus is dit hierdie koning van die konings wat by homself sweer, want daar is geen ander koning by wie hy kan sweer, want hy is almal se meerderin. Daar is geen Elohim soos hy nie. Dan as ons na Jesaja 45 vers 23 nog verder wil oopbreek, sien ons die woorde geregtigheid gaan uit my mond. Het ons al gehoor dat die woord van Elohim lewend en kragtiger en skerper is as 'n tweesnydende swaard? Dis uit wie se mond gaan geregtigheid en uit wie se mond kom die tweesnydende swaard? Openbaring 1 vers 13 tot 16 gee ons die antwoord. En dit is uit die seun van die mens se mond, dit wil sê uit Yeshua se mond, weer eens 'n bewys dat hy die Jahwe was, wat aan die woord was in Jesaja 45. Nou kom ons kyk of ons Yeshua nog meer kan sien in Jesaja 45 vanaf vers 24. Hulle sal van my sê, alleen in Jahwe is volle geregtigheid en sterkte. Na hom sal hulle kom, maar hulle almal sal beskaam staan wat op hom toornig is. In Jahwe sal geregverdig word en hulle beroem die hele geslag van Israel. Nou hier is 'n paar gedeeltes hier wat uitstaan, naamlik punt nommer 1. In wie is volle geregtigheid en sterkte en deur wie sal ons regverdig word? Punt nommer 2. Na hom sal hulle kom. En dan nommer 3. Hulle almal sal beskaam staan. Nou Paulus bevestig punt 1 in wie ons geregtigheid en krag is. In 1 Korintiërs 1 vers 30. Maar deur hom is julle in Yeshua Messias wat vir ons geword het, wysheid uit Elohim en geregtigheid en heiligmaking en verlossing. 2 Korintiërs 5 vers 21. Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van Elohim in hom. En dan Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Yeshua Messias wat vir my die krag gee. Dis bevestig Paulus dat Yeshua ons geregtigheid is en hy is ons sterkte, want hy gee ons die krag. Nou kom ons kyk wat sê Yeshua self in Matteus 28 vers 18. Aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Johannes 14 vers 6. Yeshua sê vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Yeshua is die enigste weg, die waarheid en die lewe. Matteus 11 vers 28 tot 30. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee, want my juk is sag en my las is lig. Net Yeshua bied die krag, die sterkte om die las te dra en rus te vind. Johannes 15 vers 5. Ek is die wingerdstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Yeshua sê self dat alle sterkte en vrugbaarheid net uit hom uitkom. Johannes 8 vers 36. As die Seun julle dan vrygemaak het, sal julle waarlik vry wees. Nou watter naam moet ons aanroep om gered te word? Handelinge 2 vers 21. En elkeen by die naam van die Here, of met ander woorde Jahwe aanroep, sal gered word. En Paulus bevestig dit ook in Romeine 10 vers 13. Dis haal Petrus en Paulus hier Joel 2 vers 32 aan, maar op wie pas hulle toe? Hulle pas dit op Yeshua toe. Handelinge 4 vers 12. En die saligheid is in geen ander nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel aan die mense gegee waardeur ons gered moet word nie. Johannes 1 vers 12. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van Elohim te word, aan hulle wat in sy naam glo. In die Nuwe Testament wys die apostels en Yeshua self dat dit nou deur die naam van Yeshua is dat redding en verlossing kom. Dis in sy naam kom geregtigheid. En omdat Yeshua ons die krag en die mag gee, kan ons duiwels uitdryf, let wel, in sy naam. En hier in Lukas 10 vers 17 was die 70 verbaas gewees dat die duiwels aan hulle onderworpe was, omdat hulle in Yeshua se naam gekom het. Let wel, in Yeshua se naam.
Daarom sê Paulus dat Yeshua uitermate verhoog is en 'n naam ontvang het wat bo elke naam is, sodat selfs die demone aan sy naam onderworpe sal wees. Dis is dit weer eens Yeshua wat hier aan die woord is in Jesaja 45 vers 24. Nou kom ons gaan kyk na punt nommer 2 in Jesaja 45 vers 24, wat sê, na hom sal hulle kom. Met Yeshua se geboorte het die wyse manne uit die ooste die ster gevolg en na hom gekom en vir hom koninklike geskenke gebring, goud, wierook en mirre. So het hulle na Yeshua gekom en hom aanbid, soos ons kan sien hierso in Matteus 2 vers 11. So sal almal, selfs die konings van die aarde, voor Yeshua staan. Hulle sal hom vereer, op hulle aangesigte sal hulle neerval en hom aanbid. Hulle sal hom smeek om barmhartigheid en tog sal hulle beskaam staan voor hom. Daarom is punt 3 van Jesaja 45 vers 24 ook op Yeshua van toepassing. Maar waar vind ons nou nog skrifbewyse dat die mense beskaam sal staan voor Yeshua en waar sien ons die woord beskaamd? Kom ons gaan kyk na Jesaja 28 vers 16. Daarom so sê Jahwe, kyk ek lê in Sion 'n grondsteen, 'n beproefde steen, 'n kosbare hoeksteen, wat vasgegrondves is. Hy wat glo, sal nie beskaamd word nie. Nou hierdie hoeksteen word in die Nuwe Testament uitdruklik op Yeshua toegepas deur Paulus en Petrus in Romeine 9 vers 33 en 1 Petrus 2 vers 6. Daarom, die wat in hierdie kosbare hoeksteen glo, dit wil sê in Yeshua glo, hulle sal nie beskaamd word nie. Soos Psalm 2 ook getuig dat nadat Yeshua as koning gesalf is, word ons aangesê om die seun te kus. Dit beteken om in hom te glo, aan hom vas te hou en hom lief te hê. Want as ons dit nie doen nie, sal sy toorn oor ons ontvlam. Maar die wat in hom glo en die seun kus, sal gelukkig wees en in vrede en rus en veiligheid by hom skuil. En sodoende sal hulle nooit beskaam staan nie. Nou weer eens sien ons dat Jesaja 45 uitsluitlik na Yeshua verwys en dat dit hy was wat daar aan die woord was. Daarom het hy met reg gesê dat die wet en die profete van hom getuig het, Johannes 5 vers 39 en Lukas 24 vers 27. Hy is ons gesalfde, ons koning, want hy is as koning oor ons gesalf. Ons behoort aan hom, hy is ons man, en sy bruid mag aan geen ander man behoort nie, want sy is met hom verbind. Daar is geen ander God vir ons soos hy nie. Hy red en hy verlos, hy gee ons krag, hy is ons geregtigheid, en hy sal as koning vir ewig oor ons heers. Halleluja! En wat baie interessant is dat Jesaja baie van Yeshua getuig, insluitende sy geboorte. Kyk ook wat beteken Jesaja H3470. Dit beteken ja is saved, redding van Jahwe of Jahwe is verlossing. So het Yeshua vir ons verlossing gebring, die mag van die doderyk verbreek en ons behoort aan hom. Hy is die koning van die konings, ons verlosser, die goeie herder en hy sweer by homself en hy was gister vandag dieselfde tot in ewigheid en aan sy heerskappy is daar geen einde nie. Ek hoop en ek vertrou dat ek u meer lig kon werp oor Yeshua se goddelikheid in hierdie reeks van hoekom word Yeshua die gesalfde genoem. Soos ek gereeld gesê het in hierdie reeks, toets my asseblief ten opsigte van die skrif. As jy nog nie sien wat ek gesê nie, hou dit eenkant en ondersoek dit self. Ek kon dit ook nie dadelik insien nie, maar dit het my jare se ondersoek geneem en my oë het oopgegaan. Wees altyd soekend en moenie op 'n mens vertrou nie. Sterkte met die ondersoek ten opsigte van die koninkryk. Mag jy 'n geseënde dag hê. Shalom.